graad 11, les 17. Ons is nou bezig in die trieg doolhof, hier is hoorde goeders. Jy het gedink graad 10, trieg is baie lekker en het was, want het was so bietjie geweest. En nou vind jy uit, maar eindelijk is trieg baie werk. So ons het begin bij die trieg grafieke. Toe het ons Pythagoras en die vlindersommiekie, die butterfly sommiekie gedoen in kaast. Toe het ons nou al die duisende hoorde herleidings gedoen, al die identiteiten en toe het ons nou fysies nou net so klaar gemaakt met bewys linkerkant gelijk aan rechterkant, die identiteit somme, nie die twee identiteiten nie, die identiteit somme, linkerkant, rechterkant. Nou kom ons by Kay's somme, dis juffrou van Skalkwyk se eie naam daarvoor. Die Kay's somme, jy gaan nou sien hoe kom ek die Kay's somme noem. Ons gaan nou vir jou een voorbeeld soos hierdie. Ek gaan vir jou vra, vind die oplossing van x. Nou as jy nou terugdink na graad 10 toe, is jy heeltemal reg. Hoe sou jy vir x gekry het in graad 10 met behulp van jou sakrekenaar? Wel, ek kon ook vir jou gesê sonder 'n sakrekenaar hier, want dit is 'n spesiale hoek, maar kom ons kom nou eers by die begin uit. So as ek vir jou gesê het, gaan kry vir my net hierdie antwoord. Al wat jy moes gedoen het, is jy moes gesê het shift sin. Shift sin van 0,5 is gelijk aan, kyk op jou sakrekenaar, shift sin van 0,5, dan kry jy die antwoord 30 grade. Jy behoort dit te weet self. So met ander woorde, jou antwoord hier gaan 30 grade wees. Hoe sê jy weet of het reg is? X is gelijk aan 30 grade. Jy gaan vervang hom in en sien. Maar met ander woorde, X is nie 30 grade. 2X is 30 grade. Die hoekse grootte is 30 grade. Wat beteken dan dat X gelijk is aan 15? Nou het jy so pas 1 uit 5 punte uitgekry. Want onthou, die singrafiek gaan aan en aan en aan en aan en aan. Vrees ek het singrafiek daai. En aan en aan en aan, tot in oneindigheid aan albei kante. Met ander woorde, as ek vir jou vra, luister, wat se hoek se sinverhouding gaan vir my 0,5 gee? Met die gewone singrafiek gaan ek sê, die hoek wat vir my 0,5 gaan gee, daar is ons 1. So 0,5 sit iewers hier, so 0,5. So daar gaan die hoekie 15 grade gewees het. Onthou, as jy hom geteken het, sou hierdie grafiek wat gedoen het, hoeke gemaal met 2, hy sou gedeel gewees het deur 2. So as ek hom sou moes gaan aflees hierso, sou daai antwoord dan vir x gelyk gewees het aan 15 op die sin 2x grafiek. Maar dis nie die enigste plek wat hy gelyk is aan 0,5 nie. Dit gaan nie net daar gebeur nie, dit gaan weer daar gebeur. En dit gaan weer daar gebeur en weer. En kry jy my punt? Dit gaan oor en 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 oor gebeur. Dat hy weer een keer en weer een keer en weer en weer een keer gaan. En wat van die wat ek nie geteken het nie, so dis nou waar ek inkom, hulle sê vir jou, vind die algemene oplossing. Daar is een van een miljoensende antwoorde. Een antwoord. So dis ook om gaan jy 1 punt kry en nie 5 punte nie. So hier is die resep. Kom ons kom net gou 'n bietjie terug na die Pythagoras en butterfly somme. Hierdie lyk vir my soos 'n butterfly som. Waar jy net moes gaan gesê het, maar sin is positief. En dan watter kwadrant is sin positief? Is of eerste of daar of tweede kwadrante. Nou hier is nie genoeg inligting nie en niemand het gesê met behulp van 'n skets en sonder 'n sakrekenaar nie. Dis hoekom is dit nie 'n Pythagoras en butterfly sommetjie nie. Goed, met ander woorde, dis uit. As dit gesê het sonder 'n sakrekenaar, was hier in elk geval te min inligting om net vir jou te sê sin is positief. Jy moes nog inligting gehad het om te besef, maar is dit dan eerste kwadrant of is dit dan nie tweede kwadrant? Goed, ek wil hê jy moet jou kop rondom al die verskillende soorte somme sit. Want hy kon 'n Pythagoras som gewees het, 'n kaast, 'n vlinder, 'n butterfly sommetjie gewees het, maar nou is hy nie. Hulle sê van die algemene oplossing, so ja, jy wil gaan shift sin, shift kos, shift tan, soos wat jy geleer het in graad 10, om te sê, maar as die verhouding 0,5 is, wat sal die grootte van die hoek wees? Onthou jy, toe het jou juffrou vir jou gesê, sê nou maar hier te 4 die vooraan gestaan, dan kan jy hom wegkry, want jy deel met 4 aan beide kante. Maar hoekom kan jy nie die 2 daar wegkry nie? Want die 2 is deel van die hoek, nie van die verhouding nie. So jy kan nie die hoek deel deur 2 en die verhouding deel deur 2. En onthou, wat is sin, kos en tan?
Sin en kos en taan is die verhouding van twee sye, as jy wil een op twee nee, vir 'n half, verhouding van twee sye tot mekaar ten opsigte van 'n hoek. Jy kan nie die hoek in twee deel en die verhouding van die sye is ook nog in twee gedeel nie. Dit werk nie so nie. So jy is geleer dat, sê nou maar dit was 4 kos x gelyk aan, kom ons maak het 3. Hoe sal jy vir kos x alleen gaan kry met 'n sakrekenaar? Jy mag eers gaan deel met 4. Wat dan 0,75 is en jy shift kos van, om jou hoek te gaan kry, en shift kos van 0, kom ons het net gegaan, shift kos van 3/4, gee dan vir my 41,41. Hoekom gaan jy vir al ewig vir 2 decimale? Dis soos ek jou geleer het, met ek eind eksamen, 2 decimale gewoonde, so ek gaan jou vir altyd leer, 2 decimale as niemand iets gesê het nie. Perfek, graad 10. Maar ek kan van die 4 ontsla raak, deur om al twee kante te deel, want hy is apart van die verhouding. Dis nie die verhouding nie. Die verhouding is gemaal met 4, so jy kan die verhouding ook deel deur 4. Maar jy kan nie die x wegkry nie. Sê nou daar het 'n 2x gestaan, dan was die 2x nog steeds hier en die 2x nog steeds hier. En nou sal jy gesê, nou kan ek die hoek deel deur 2 en die hoek daar gaan deel deur 2, wat ook al die antwoord daar sou gewees het. So dis 'n bietjie recap van graad 10 af met jou shift sin kos en taan. Dis wanneer jy die hoek terugsoek as die verhouding gegee is. Goed. So nou sê ek vir jou, oplos van 3 vergelykings, daar is 4 types en ek gaan vandag net vir jou na die eerste enetjie kyk, want dis baie belangrik dat ek hierdie proses vir jou verduidelik. So nou goed, juffrou sê 1 punt uit 5 uit. Nou wat moet ek nou skryf? So eerste ding wat jy moet besef is, jy gaan altyd eers die verwysingshoek soek. So ek gaan altyd eers net na my verwysingshoek soek. Nou my verwysingshoek sal wees, as ek net gaan sê shift sin, dit gaan nie 30 grade wees. Onthou nou van die 15, jy het gesê 15 gaan 'n antwoord wees, nê? So my verwysingshoek gaan dan nie 30 grade wees. Dan gaan ek vir jou sê, maar luister, jy weet mos nou sin is nie net positief in die eerste kwadrant nie, kan jy net dit wees nie. Jy is met ander woorde, vir sin positief kan jy werk in die eerste of in die tweede kwadrant. En nou dis nie 'n punt werk nie, maar dis my tegniek wat ek jou gaan leer. So met ander woorde, ek gaan nou vir jou sê, goed, sin kan positief wees, maar is in twee kwadrante, maar jy het 'n verwysingshoek. Nou gaan jy al twee van hulle vir my moet sê, want dit gaan al twee antwoorde wees. So ek gaan sê in kwadrant 1 en in kwadrant 2 het ek 2 antwoorde. Nou in kwadrant 1, nou luister mense, jy moet 'n paar keer na die somme gaan kyk, voordat jy dit self gaan doen, dat jy die proses kan kry. So, die verwysingshoek wat ek gesoek het is 30 grade. Nou sê ek vir jou, dan sê jy kwadrant 1 en kwadrant 2, want sê nou, as daar 'n min gestaan het, was jy in 3 en 4. 3 en 4 geskryf. Maar wat sin positief is, is het eerste en tweede kwadrant, want jy ken jou cast. So in kwadrant 1, hier is die proses. Skryf ek die hoek se naam, skryf vir jouself die eerste keer, hoek se naam. Wat is hierdie hoek se naam? 2x. Of hy nou x plus 10 grade of wat hy ever was, dis die hoek se naam. As hy nou maar net x was, dan het hy net die x gestaan. Dan sê ek, in die eerste kwadrant skryf ons dan mos net die 30 grade. Reg? Maar in die tweede kwadrant gaan ek nog steeds die hoek se naam skryf. Maar wat is ons magic word vir tweede kwadrant? 180 min. Min wat? Hierdie verwysingshoek. Hierdie verwysingshoek van 30 grade. Maar nou goed, dis nou wonderlik. Kan nou met 'n hakie sit, jy hoef ook nie. Hoeveel antwoord het jy vir nou? Want nou gaan hierdie antwoord mos nou wees 150. Deel om deur 2 gee om vir my 75. So dis daai enetjie. 75. Hoeveel antwoord het ons nou? Hier gaan ons x gelyk aan 15 en 75 is. Hoeveel antwoord het ons? 2. Van die hoeveel moet daar wees? Lyk vir my na jolly ontelbaar, miljoensinde van hulle. En hier's die tegniek. As jy nou mooi gaan kyk na hierdie skets van my wat lelik is, sal elke keer, kom ons maak dit rooi, elke keer van hierdie punt af tot by daai punt, met die sin grafiek en met die kos grafiek gaan dit ook so werk. Hoe ver is dit tot daar? Want onthou dit was 360 tot daar gewees, nê? So hoe ver jy dink jy is dit van daai rooi kol tot by daai rooi kol? Presies 360 grade. En van hier af na daai rooi kol toe, hoe ver dink jy gaan dit wees? Ook 360.
En weer een keer, kom ons maak om rooi, 360. Sien jy dit? Kom ons kyk dan nou na die blou kolle. Want tussen die twee is daar definitief nie net 360 graden nie. Nee, dis baie minder is dit. In teendeel is 60 en dit gaan nie altyd 60 wees nie. Maar tussen die blou kol en die blou kol, nie een blou kol nie, hoeveel denk jy is dit? Dit gaan ook 360 graden verder wees. En tot by die blou kol, 360, en tot by die blou kol, 360. So die proces is, en selfs dan naar die linkerkant toe, dan gaan die blou kol ons nou hier sit, en blou kol ons nou hier sit, 360 verder, 360 verder, en die rooie is een maaikie, 360 verder, en 360 verder. Hoe kom Karin, ek so daar oor, dat jy kan verstaan, hoe kom gaan juffrou nou hier sê, dis nie net die nie, maar ook 360 plus nog een 360 plus nog een 360 plus nog een 360 tot waar? Tot een oneindig. Maar hoe moet ek het nou skryf? So hier kom dit nou in. Jy gaan sê K keer 360. K maal 360. En K moet een element van die heelgetalle wees. Dis ook omdat die K-somme genoem word. Want K moet een element van die heelgetalle. Wat goed is element van die heelgetalle? K is element van die heelgetalle. Met ander woorde, K moet wees 0, 1, min 1, 2, min 2, 3, min 3, lalalala, tot in oneindigheid. So wat ek sê is, jy begin hier by 15, 2x is gelijk aan 15, maar dan tel jy 360 by vir jou eerste rooikol, jy tel 2 keer 360 by vir die tweede rooikol, 3 keer 360 by vir die volgende 1, hier trek jy minus 1, want is ook heel getalle, nee, minus 1 keer 360, gaan met ander woorde 360 aftrek, en as jy vir K met min 2 vervang, dan gaan jy 2 keer van daar af 360 aftrek, en 3 keer en 4 keer, so dis een techniek om vir jou te sê, tel een lot 360's by en trek een lot 360's af. Dink bykie terug ons herleidings gedoen het, jy mag mos van waar jy is, ek klomp 360 bytel, en ek klomp 360 aftrek, en dis precies wat nou weer hier gebeur. Want hier is nie die enigste antwoord wat gelijk gaan wees aan 0,5 nie. Hy gaan die rooi antwoord plus enige hoeveelheid van 360 wees, en hier sluit nou allemaal in, maar nou gaan jy hier sê, K moet die element van die heelgetalle wees. Jy sit mos nou self by K daarby. K met jou van die verkaal van skalkwijk, nee, is nie hoekom nie, dit is nog altyd die K methode gewees, en hier is nou weer een K, hulle love K, ek love ook K. So, jy kan hom M noem as jy wil, maar dit beteken, ek sê vir jou, die ding wat ek nou hier ingedruk het, is een heel getal, so hy begin by 0, so die eerste antwoord gaan wees as K 0 is, wat tel jy dan by? Niks, want die eerste antwoord moet net 15 wees, maar tel dan 1,360 by, dan kom jy by die antwoord uit, wat gaan 15 plus 360 wees, wat dan 375 gaan wees. En tel nog 360 by, en tel nog 360 by. Met ander woorde, 1 keer 360, 2 keer 360, minus 1 keer 360 gaan vir jou hier uitbring. En minus 2 keer 360 gaan dan minus 720 wees, wat jou daar gaan uitbring. Ek weet ek verduidelik nou oor en oor en oor, maar ek wil hier met die prinsiep sien, want ons gaan een paar van hulle nog doen, dat jy dit kan sien, maar dan moet jy nou verstaan. Jy kan nie net gaan sê, shift sin, kry antwoord van 30 en deel het dier 2 en die antwoord is 15. Hoeveel antwoord het jy? 1. Hoeveel moet al wees? Miljoensinde. En hoe wys jy dit vir my? Nou goed, en dis ook belangrik. Dis nie net 1 van die 2 nie, want sin was nie net positief in die eerste kwadrant, hy is ook positief in die tweede kwadrant. So, in die tweede kwadrant moet ek dan skryf, 180 min, so hier is die proces. Vind eers uit waar is hy, as daar een minus gestaan het, was jy in die derde en vierde kwadrant, en dan skryf jy, derde, vierde. Vir derde kwadrant, wat sal jy skryf? 180 plus. Vir vierde kwadrant, wat sal jy skryf? 360 min. Hierdie was nou eerste kwadrant, dan skryf jy net die hoekse naam. Tweede kwadrant skryf jy 180 min. Die hoekse naam is 180 min. Maar ook plus k keer 360, dis al die blauw is. Dit is al die blauwe kolle, en hier is al die rooie kolle. Nou, jy gaan dit nie elke keer byskryf nie. Nou moet ons klaar maak met die som, want ons is nog nie klaar nie. So nou beteken dit, en die ding moet op die oomblik bykom. Jy kan nie eers gaan sê, ok, ek het 15 en nou skryf ek K360 by nie. Luister na die resept. So dit gaan wees 2x,
Nou, ek wil net vir x sê, so x gaan wees. Deel deur 2 is 15. En kyk nou wat het hier gebeur. K maal 180, want ek moet daai ding ook deel deur 2. Die hele ding, nie k op 2 en 180 ook nie, want onthou dis een term. Een term gedeel deur die 2 gee net vir jou k maal 180. Nou hier ook, jy moes eers bygeskryf het K360. So met ander woorde, jy gaan eers aftrek, maar die K360 staan nog steeds daarby. So wanneer kom hierdie K360 by die oomblik as jy hom neerskryf? Daar, in die eerste lyntjie. En dan, toe ek deel deur 2 en deel deur 2, moet ek daar ook deel deur 2. So weer eens, dis die hele term gedeel deur 2, wat dan vir my K maal 180 gee. Jy is klaar met jou som, en ek voel jy is ook gedaan. Goed, met ander woorde, dis die einde van jou som. Jy gaan nie hierdie sketse wys nie, maar ek dink is 'n baie goeie plan dat jy dit vir die eerste keer kan skryf het, dat jy kan sien hoe werk dit. Mense, ek gaan net vir jou 2 sommetjies vir huiswerk gee. Wat ek net vir jou gaan sê ook, sin of kos of tan, en dan gaan jy net weer ook shift kos om die, luister mooi wat staan nie, jy hoek nie vir jou verwisselende hoek nie, jou verwysingshoek. Want dis een van die miljoensinde antwoorde, die een in die eerste kwadrant. En partykeer is hy nie eers 'n antwoord nie. Dan kies jy jou kwadrante, of daai ding plus is, dan sy in daai kwadrante, negatief is, dan sy in ander kwadrante, dan skryf jy die 2 kwadrante neer, en dan gaan jy jou 2 oplossings kry met K-maal 360 daar en K-maal 360 daar. Ek gaan nou uitvee en dan gaan ek vir jou 1 sommetjie weer 'n keer doen en dan gaan jy 2 sommetjies vir huiswerk doen. Goed, ek hoef nie jou koppyn nou te veel nie, miskien moes jy eers gaan koffie maak het. Goed, nog 'n voorbeeld. As jy nou hierdie sommetjie wil doen en ek sê vir jou los op die hoek, wat ewer sy naam is, nou is hy theta. Kan jy ontslaa raak van die 10? Nee, want hy is deel van die hoek. Kan jy ontslaa raak van die 3? Ja, want hy is voor die verhouding. Die verhouding is gelyk aan, dan kan ek gaan deel deur 3, dan gaan my antwoord wees, kos theta plus 10 is gelyk aan min 2 op 3, wat met ander woorde minus 0,67 wat ook al is. Maar moenie afrond nie, een van die goue reëls is, jy rond net af in die finale antwoord, so moenie nou al hier afrond nie. Maar nou, kan ek mos nou gaan sê shift sin. Maar my probleem is nou daai is 'n minus. So luister nou mooi, wat is die roetine? Eerste ding is, jy sê vir my juffrou, ons is in watse kwadrant? Ons is besig met kos en kos is negatief. Omdat kos negatief is, is ek in die tweede en in die derde kwadrante want volgens CAST is kos hierso positief. So jy moet werk met negatief kos gee vir jou tweede en derde kwadrante. Eers ding wat jy met jou sakrekenaar gaan doen is jy kry jou watse hoek? Nie jou verwisselende hoek nie, jou verwysingshoek. Deur wat te doen? Nou luister nou baie mooi. Vir jou verwysingshoek gaan jy sê kos min 1 van nie negatief 2/3 nie. Die positiewe waarde, want onthou die verwysingshoek is altyd in die eerste kwadrant. En hy onmoontlik nie in die eerste kwadrant met 'n minus by nie. So jy vat altyd net die positiewe waarde. Kyk, maak vir jouself notas hierso. So as jy gaan die verwysingshoek soek, vat jy net die positiewe waarde wat jou dan hier gaan bring. Maar jy vat mag jy daar werk nie? Ja, dis 'n proses. Kry eers jou verwysingshoek. So met ander woorde jy moet shift kos van die breuk 2/3 gaan doen wat vir jou gaan gee 48,19. Dis eintlik 0,189 wat, maar dis nou waar jy nou gaan afrond. So jy gaan sê jou verwysingshoek hierso is gelyk aan 48,19 grade. Dis nie eers 'n antwoord nie. Hy is nie een van jou antwoorde nie, maar dis jou verwysingshoek van 48,19. Wat dan? So die eerste ding is jy doen die sakrekenaar, kry jou 2 kwadrante. Wat doen jy nou met hierdie kwadrante wat jy weet is 2 en 3? Jy skryf 2 se antwoord gaan daar kom en 3 se antwoord gaan hier kom. Reg? Elke som gaan anders wees. As sin negatief was, was ek in daai 2 kwadrante. As 'n tan was wat negatief was, was ek in daai 2. Tan positief was ek in daai 2 gewees. Elke een gaan anders wees. Dis tipe 1. Jy gaan net staan sin of kos of tan gelyk aan 'n getal. Jy gaan shift sin, shift kos of shift tan. En onthou om dit te doen met die positiewe waarde. So wat het jy vir jou geleer? Dan hierso staan nou die hoek se naam. Wat is hierdie hoek se naam? Hierdie hoek se naam is theta plus 10. Nie
theta nie, theta plus 10. So by al twee kante staan daar theta plus 10. Nou dis nie kwadrant 1 nie, in kwadrant 1 skryf jy die hoek net so neer. Maar in kwadrant 2 skryf jy 180 min, en in kwadrant 3 skryf jy 180 plus. Plus en min wat? Die 48,19, die 48,19. En op die oomblik gaan jy nou gebreinwas word, om te sê plus k maal 360, plus k maal 360, want die selfde ding gaan met hierdie grafiek gebeur, ek het die kosgrafiek vir jou geteken, sien jy om? Hy begin ons by 1, en hy gaan aan en aan en aan. As jy wil gaan kyk, waar is hierdie ding gelijk aan minus 0,67? Dan gaan hy mis ander woorde, eintlik hier so somewhere, gaan minus 0,67 ietsie wees. So dit gaan die eerste keer daar gebeur. Wat jy eintlik moet weet is tweede kwadrant, want is ons eerste kwadrant tot 90, tweede kwadrant, derde kwadrant, sien jy die idee? En sy maaikie gaan sit 360 verder, en 360 verder, en 360 hierdie kant toe, en 360 weer een keer, en weer een keer, en weer een keer. Of die ander ene gaan wees, een heeltemal een ander antwoord, en dis hierdie ene in die derde kwadrant, wat sy maaikie gaan wees, daai blauwe, en terug hierdie kant toe blauw, in lijn met al hierdie gaan allemaal gelijk wees aan die 0,67 antwoord, met ander woord 0,2 op 3. Dis confusing, maar dit gaan soos een resepsom word, as jy net eers geleer het om dit te doen. So, kry jou verwysing so, kry jou kwadrante, skryf jou twee kwadrante, hoek sy naam, met jou kwadrantse magic words by, en dan kom die K360 by, en dan is jy just about klaar. Nou moet jy nou net mooi gaan optel. Hoe gaan ek nou vir theta alleen kry? Eerste ding wat jy gaan doen is, jy gaan sê 180 min, en dan word die min 10 ook moes nou hierby gesit. So is eindelijk 180 min 10, en dan trek jy af 48,19. Nou jy kan nie dit aftrek, want daar is ongelijksoortige terme, en dit geef jou 121,81 plus K360. Dis jou antwoord. So daai moes by 121,81 grade gewees het. Dan gaan jou volgende, dis des klaar. Daar is jou eerste antwoord, as K 0 is, dan sal ons nou niks by nie, dit is 121. Maar as K 1 is, dan sal ek 1 keer 360 bytel, dit sal die antwoord wees. As K 2 is, die volgende 1, as K min 1 was, dan trek jy 1,360 af, van daar af 360 aftrek. Kry jy die idee. Goed, so hier sal weer een keer theta is, van die 10 oor, so jy het weer een keer daar 170 plus die 48 komma, so dit is 228,19 plus K360. Wat beteken dit? Daie antwoordie daar sal 228 gewees het. Sien jy volgens jou skets wat jy nou al ken, waar het inval. En sy maaikie plus 360 gaan daar wees, plus 360 gaan daar wees, min, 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 dis ook omstaan daar K360. En ons het nergens gedeel dier 2 nie, want theta was net theta, nie 2 maal of 3 maal nie. En dan moet jy een baie belangrike ding onthou, en dis ook om noem ek die case somme, wie die k daar gesit, jy het, so jy beter vir die ouwe sê, luister, die k wat ek daar gesit het, moet een heel getal wees, want dis een punt waard. Goed, ek gaan vir jou 2 sommetjies vir huiswerk gee, wat jy jou best moet probeer. Goed, hier sit 2 huiswerk somme, onthou nou, stappie vir stappie. Eerst moet jy om gelijk skryf, so die 4 kan weg. Dan gaan jy kyk in wat sy kwadrante is in negatief. Dan gaan jy skryf die 2 kwadrante, hoek sy naam gelijk aan. In elke kwadrant, kwadrant 2, wat skryf jy? 180 min. Kwadrant 3, 180 plus. Kwadrant 4, 360 min. Jy moet nie vergeet om die K360 buiten te sit nie. Kom ons kyk hoe vorder jy met om. Met hierdie enekie, kan die 10 weg? Nee. Kan die 2 weg? Nee. Die hoek sy naam is 2x plus 10. So in jou kwadrante, wat het ook al gaan wees, gaan daar staan die hoekse naam is 2x plus 10. Sterkte daarmee mense, het woord nie te lang te vat nie.